Wat van die werk, ek weet almal het altyd hierdie idees van 'n werk om wat as hulle ingaan, wat om te verwag en so, maar wat van jou tyd, of kom ons sê daai eerste kontrak wat jy op die skip, wat van die werk het jou vreeslik verras, wat jy gedink het, nee, dis nie deel van dit nie, of so 'n situasie? Ek dink baie keer as jy aansoek doen om op 'n skip te gaan werk, al wat eerste in jou kop opkom, is travelling. Soos jy wil reis en jy wil die wêreld sien en al sulke tipe dinge. Wat daar is, dit gebeur, maar jy werk nogal baie. Ek dink dit het my geskok oor baie keer die ure wat jy doen. En maar net dit is 'n baie vinnig lewe. Soos alles is vinnig. Jou tyd op 'n skip is, omdat jy so min aftyd het baie keer, is dit baie precious. So jy moet alles so vinnig as moontlik doen baie keer en net om daai ekstra tyd te hê. So ek sal sê die baie vinnige lewe. Ja, dis 'n baie vinnige lewe. Dit het my nogal geskok, maar jy weet, mense pas ons is ons as mense pas baie maklik aan. So dit is my een van daai dinge.